Matteus 24:29. Ons is in die laaste tyd besig. En hierdie dele wat ons nou behandel is baie belangrik. Baie belangrik. Ons het vanmôre die eerste deel van die magte en die owerhede van die duisternis behandel van Efesiërs 6. Ons het in diepte na al daardie goed gekyk en nou trek ons vanaand by magte. Wat is magte? Wat doen hulle? En jy moet asseblief as jy nie vanmôre hier was nie, jy moet die CD kry of iets anders is jy verloor. Want onthou, die hele reeks wat ons nou behandel, ons gaan vanaand as die Here se wil naby is, na die Jezebel Gees kyk, wat in die kerk in die orde van die dag is vandag, en ek sou sê, omtrent die hele liggaam van Christus uitmaak, op verskillende maniere, en ons gaan dit in diepte behandel, sodat jy dit kan verstaan. As jy met iemand praat, dat jy weet, of daar die Gees deur hom manifesteer, of deur haar manifesteer, want jy herken hom onmiddellik. Nou kom ons lees, vers 21, en dadelik na die verdrukking van daardie dag, sal die son verduister word en die maan sal sy glans nie gee nie. Want die maan kan nie sy glans gee, jy moet baie mooi kyk hier. Die lees 'n geheim hier weggeberg. As die son verduister, is daar geen strale om op die maan te skyn, sodat die maan helder kan wees nie, want die maan skyn nie uit homself nie, hy skyn vanweë die strale van die son op hom wat hy weerkaats. Kan jy dit sien nie? Amen. Met ander woorde, as die seun van geregtigheid, wat Maleagi sê, the son of righteousness, as die seun van geregtigheid nie op jou en my skyn nie, dan kan ons nie 'n lig hê wat ons weerkaats nie. Amen. Daarom moet ons Christus in ons lewe hê, en dit is Christus wat deur ons skyn. Dis nie ek en jy in ons smaakheid nie. Jy verstaan dit? Amen. Right, kom ons gaan. So en die maan sal sy glans nie gee nie, en die sterre sal van die hemel val, en die kragte van die hemele sal geskit word. Ons praat oor kragte, ons praat oor magte, owerhede. Kyk wat staan hier. En die kragte van die hemele, ons gaan nou oor hulle praat, sal geskit word. En dan sal die teken van die seun van die mens in die hemel verskyn. En dan sal al die stamme van die aarde rou bedryf. Hoekom sal hulle nou rou bedryf? Rou bedryf oor toe hulle die geleentheid gehad het om te sterf, het hulle nie gesterf nie. Kan jy dit verstaan? Dan gaan hulle nou wil begrafenis hou, want het is te laat om nou dood te gaan. Hulle moes lank al dood gegaan het. Kan jy verstaan? So, die aarde sal al die stamme van die aarde rou bedryf, en die seun van die mens sien kom op die wolke van die hemel met groot krag en heerlikheid. En hy sal sy engele uitstuur met harde trompetgeluid, en hulle sal sy uitverkorenes versamel uit die 4 windstreke. Kan jy dit sien? Jy moet bybly hier. So met ander woorde, die engele gaan hulle versamel. Die uitverkorenes, kan jy dit sien? Amen. Uit die 4, ooste, weste, suide, noorde, ooste, baie, gaan die engele hulle versamel. Kan jy sien, dis 'n ander gebeurtenis hierdie. Dis 'n ander gebeurtenis as die gebeurtenis wat ons van weet, dat ons op tegemoet gaan in die lig. Hier gaan die ouens versamel word. Met ander woorde, dis net 'n duidelike bewys dat daar wel 'n wegraping kan wees. Kan jy dit verstaan? Want hier, die ouens, is die einde van die tyd, gaan hierdie ouens bymekaar gemaak word deur engele. Die eerste wegraping gaan ons in 'n oogwink verander, sê Paulus, en ons gaan op tegemoet gaan in die lig. Niemand gaan ons bymekaar maak nie. Is jy by? Verstaan nie wat ek sê? So hierdie is nou net 'n bewys dat dit die laaste keer is wat dit gaan gebeur. Right, hulle sal sy uitverkorenes versamel uit die 4 windstreke van die een einde van die hemel af tot die ander einde daarvan, en leer van die vyeboom hierdie gelykenis. Wanneer sy tak al sag word, sy blare uitbol, weet julle dat die somer naby is. So weet julle ook wanneer julle al hierdie dinge sien,
dat dit naby is voor die deur. Voorwaar ek sê vir julle, hierdie geslag sal sekerlik nie verbygaan voordat al hierdie dinge gebeur nie. Die hemel en die aarde sal verbygaan, maar my woorde sal nooit verbygaan nie. Kom ons staan stil. 5:34. Voorwaar ek sê vir julle, hierdie geslag. Wat 'n geslag is dit? Want Jesus het tog gepraat met daardie geslag waar hy by was. Daai geslag is lankal verby. Maar hy sê hierdie geslag sal nie verbygaan voor al hierdie dinge gebeur nie. Nou hoe nou? Ons is lankal verby en hierdie goed het nog nie gebeur nie. Wat die Here eintlik probeer sê, of vir ons sê, is dat die geslag, want Jesus kyk na die disippels, en hy sê, van julle, hierdie geslag, sal nie gesterf het, voor ek weer kom nie, en hulle is allemaal dood. Is presies dieselfde stelling wat hy hier maak. Van julle sal nog nie, hierdie geslag, sal nog nie gesterf het nie, voordat die seun van die mens terugkom nie. Sterf, kruisig, hulle self, want hulle is lankal dood. Maar daar is van die disippels wat nie gesterf het nie, wat self nog gelewe het. En dis wat hy gepraat het van, hierdie geslag gaan tussen julle ouens wees, wat self nie gaan sterf nie. By die tyd wat ek terugkom, gaan self nog bestaan het. Al is hulle in die graf, gaan hulle opstaan en rekenskap gee omdat hulle nie gesterf het. Verstaan nie wat ek vir die sê vanavond? Ok, jy is by my, nee? Amen. Ek wil nie, daar is 'n ander preek, ek wil nog glad nie met dit betrokke raak vanavond. Maar jy verstaan dit. So hierdie geslag, want 'n mens dink, Here, maar daai geslag is lankal almal dood en nie nog nie gekom nie. Hy het gepraat van self wat moet sterf en hy het gesê hierdie geslag sal sekerlik nie sterwe voor ek kom nie. Met ander woorde, hulle wou nie sterwe. So by die tyd wat Jesus weer gaan terugkom en hulle staan op, dan hulle rekenskap gee omdat hulle nie gesterf het nie, want hulle was daar die geslag wat hy mee gepraat het. Ok, daar gaan van hulle wees wat gaan opstaan wat gesterf het, prys God. Ek dink, as ek maar dink aan Petrus vir daai onderste boel gekruisig. As ek dink aan al die ouens wat so gelei het en verdrukking gelei het vir die Here, maar daar was van daai disippels dat hy mee gepraat het, want daar was baie wat daar gesit het, wat hy gesê het van, julle sal nie sterf voordat ek terugkom nie. Onthou jy dit? Ok, dit praat van, ek moet sterf. Want anders is die hele Bybel ons die mekaar. Maar wat leer ons? Evangelie is om te sterwe, sodat ons kan lewe. Ons het nou gekyk, die demone, die heel onderstes, voetsoldate, vanmorgen. Dis die artillerie van Satan en die hel. Dis die voetsoldate wat ons ook gebruik as ons in die sienbare is. Johan kan julle vertel, ouens wat met die weermag betrokke is, dis voetsoldate. Hulle gaan vooruit of hulle beweeg, hulle het nie fietsen of sulke goed nie, hulle beweeg, hulle doen al die grondwerke. Hulle is die ouens wat fight met die bajonette en al die goed, dis die demone. So hulle doen eintlik al die arbeid, of die, ek wil nie sê donkiewerk nie, maar al die type oorlogvoering. Alright, dan is daar ander ouens, soos die owerhede wat ons môre dag gekyk het, die owerhede kom nooit, hulle bly bo in die hemel, of in hierdie hemel wat ons van gepraat het, wat in ons denke en rondom ons is tot teen die blou doek wat God daar gestel het, dis die eerste hemel. Die blou doek, die uitspansel met die sterre en die son en die maan is die tweede hemel. En die derde hemel is waar God sy troon het, waar hy regeer oor al hierdie hemele. Ok, so dis die drie hemele wat ons vanmorgen nog gekyk het. Ek doen dit maar net so vinnig. So, met ander woorde, hier is nou owerstes. Eers het ons die voetsoldate, oor hulle is aangestel, die owerstes. Owerstes van Satan, owerstes oor 10, oor 5, oor 20, 100. Hy het alles gekopie wat God gedoen het. Het hy gekopie, so jy kan maar kyk. Heilige Gees, gedaante van Godsaligheid. Hy het alles wat God gedoen het, het hy gekopie in sy regering, of in sy koninkryk. Right, maar ons wil net in diepte kyk wat hierdie ouens doen, want hulle werk teen die lig. Ons weet wat die lig doen. Die lig verdryf die duisternis. Ok, maar ons wil kyk wat doen die duisternis rondom ons. Want onthou, ons is in 'n
duister wêreld. Met ander woorde, hier rondom ons, as die ligte afgaan, is dit pikdonker. Ek en jy is die ligte. Verstaan nie, Christus het gekom, die lig wat in die wêreld ingekom het, want die wêreld was pikdonker en duister. Hy het in jou en my hart ingekom, want jou en my wêreld was pikdonker en duister en dood en sonde. Kan jy verstaan? So hy het die lig geword, en die lig het homself openbaar deur in jou en my. Nou is daar verskillende heerlikhede. Daar is die heerlikheid van flou sterretjies, bietjie helderder sterretjies, dan is daar die maan, en dan is die son wat die voorstelling is van God, die geregtigheid. Ok, so party gelowiges outshine die ander gelowiges, hulle lyk soos volmaan. Alles is lig rondom hulle, waar hulle beweeg, glo my. Alright, en dan is daar die sterre wat bietjie helderder skyn, soos die planete, Venus en daai ouens, hulle het nou daai heerlikheid, en dan is daar ander wat Paulus van praat, wat baie min skyn by hulle het. Ok, en al hierdie goed kan net skyn deur die son se strale wat op hulle skyn. So met ander woorde, as Christus nie deur jou en my skyn nie, dan kan ons nie hierdie heerlikheid by ons hê. Ons het hierdie heerlikheid oor sy strale deur ons lewe. Nou hang dit van jou en my af, hoeveel lig ek deurlaat. Of ek 'n maan gaan wees, of 'n sterredel brand, of 'n sterretjie wat flou brand. Dit verstaan ons alles, né? Amen. Right, kom ons gaan. So, om saam met die owerhede te werk onder hulle gesag is wat die Bybel noem magte. So onder hierdie owerhede is daar magte. Nou ek wil hierdie magte baie duidelik beskryf. Want 'n mag baken 'n hele gebied af of 'n hele kerk af. En dan voer hy sy mag uit. Onthou wat het ek vanmôre vir u gesê? Rebellie is maar een van die goed. Rebellie om nie onder gesag te staan nie. Wat doen dit? Dit gee grondgebied af, wat ek en jy veronderstel is om te hê. Het God die demone, dit is die enigste reg wat hy het op jou en my, is wanneer ek en jy rebelleer teen God en die gesag wat God daar gestel het, maak nie saak wie hulle is nie, maar die gesag wat God daar gestel het, en ek rebelleer teen daardie gesag, gee ek onmiddellik reg aan die demoon om daai grondgebied van my te vat, beslag te lê daarop. Die rebellie. Amen. Dis die enigste tyd wat God hulle reg gee om iets aan jou en my te kan doen. Is as ons rebelleer, hulle kontroleer jou en my. Hulle vat jou grondgebied. Jy kan baie keer hoor en sê hulle, Here, ons bid dat ons grondgebied kan terugkry. Hoekom het jy dit in die eerste plek verloor? Dis deur die gees van rebellie wat by jou en my is. En dit het hom ingang gegee en reg gegee om dit te vat, nie eers te betaal daarvoor nie, want God het hom reg gegee. As hy rebelleer, dan vat hy daai stuk grondgebied waar hy rebelleer. Ok, sien by my. Amen. Waarom het baie ouens soveel, weet jy, ek sal nie sê baie van ons, of die meeste van ons, moes al baie verder geestelik gegroeid gewees het. Maar omdat daar dinge is wat ons maak rebelleer in ons lewe, verloor ons die grondgebied. En ek jou sê om iets te verloor, om weer terug te kry. O broer, dis nie maklik nie. Dis nie maklik nie. Dit kos bely en baie huil voor die Here, dat jy gerebelleer het. Voor jy dit terugkry, want onthou, rebellie is die begin van heksery. Ons gaan daarna kyk, want dis die hele Jezebel gees wat na ons gaan kyk, wat in die kerk is. So as jy rebelleer, het jy Jezebel se gees by jou. En Jezebel klink na 'n vroumens, maar dit is nie. Hy is nie geslags nie. Met ander woorde, 'n man kan ook 'n Jezebel gees by hom hê. Maar hy verkies vrouens. Ons gaan later daarna kyk. Kom ons kyk hier sien. Right, so die energie van 'n krag wat word uitgestraal van homself af uit, soos radiogolwe oor 'n sekere gebied. Radiogolwe kan jy nie sien nie. TV-golwe kan jy nie sien nie. Behalwe as jy na die kassie gaan kyk en jy sit voor die kassie, dan ontvang hy hierdie TV-golwe. Maar om dit daar te kry, kan jy nie sien wat se netwerke gebruik word nie. Behalwe as jy nou ry Johannesburg, SAIK toe, dan sien jy al die masjinerie, maar tussen Johannesburg en jou huis is daar niks.
Hier en daar is miskien 'n toring wat jy kan sê, wel okay, daai toring vang golwe op. Verstaan jy? Maar jy kan nie die golwe sien nie. En dit is hoe hy werk. Dit is hoe sy netwerk werk met jou en my. Ek en jy kan hom nie sien nie. Ons kan hom net sien as ek en jy met ons geestesoog kyk om hom te sien. Dis al hoe jy hom kan sien en kan openbaar. Alright, kan jy verstaan? Right, so met ander woorde, wat ek wil sê, hy kordon 'n gebied af, soos Westmoordkerk. En die owerheid is hier in beheer. En daar wie die owerheid is wat hier in beheer is. Miskien is sy naam Jezebel, miskien is dit 'n alkohol mag, of miskien is dit daar wie die owerheid is wat in daardie gebied aangestel word deur Satan. 'n goeie voorbeeld. Ons het so ruk terug. Toe kry die ene liesbreek, en toe kry die ander ene liesbreek, en toe, verstaan jy wat ek vir jy sê vandag? So met ander woorde, van daardie owerheid af na die kerk toe, het hierdie geeste begin opereer. En as jy hom nie vasvat, hom onderskei en sien, wow, wat gaan nie aan? En jy vat hom nie vas nie, en jy bind hom net daar nie, en jy vernietig die werke deur Christus Jesus nie, dan gaan hy aan met dit. Môre oor môre as jy hom gelos het hy verwoesting gesaai in 'n plek. U onthou 'n rukkie terug. Een môre, toe lei die Here almal wat rugpyn het. En daai môre toe kom 3/4 van die kerk uit en hulle kom staan hier voor. Ouens wat nooit rugpyn het nie, het skielik 'n hele week almal van hulle het rugpyn gehad. Onthou jy dit? Ons gebid vir die ding om vasgevat, niemand kla oor rugpyn nie. Amen. Kan jy verstaan wat ek probeer sê? So daar's 'n owerheid en 'n mag wat aangestel word. Want onthou Satan werk deur siektes. Net soos wat hierdie demoon grondgebied by jou en my kan afvat omdat ek rebelleer. Net so kan Satan vir my 'n siekte gee deur daardie selfde rebellie van my. Verstaan jy wat ek vir jy sê? Kom ek sê so. Sê nou maar, hy het nou 'n stuk grondgebied vir jou gevat, want hierdie deel van jou lewe het jy gerebelleer teen iets. Spietkop het jou afgetrek, en hy het jou kaartjie gegee, en jy het jou vreeslik vererg vir hierdie spietkop. Want jy lei nou nog aan rasisme, het jy nog 'n probleem mee, en alles, en dis nou nog 'n swart spietkop wat jou aftrek, en alles, en jy vat die kaartjie, jy skeer hom sommer op voor hom, jy vrommel hom sommer op, gooi hom sommer op die grond. Kan jy verstaan wat ek vir jy sê? Ewe skielik, daardie deel van jou, wat nou gerebelleer het Satan dadelik reg, en hy vat hy grond. En jy verloor daai stuk grondgebied. Maar nou kom jy by die Here, en jy bely, ag Here, ek is so jammer, ek het my vererg. Jy gaan nie terug na die swarte teenoor wie jy so getanter met nie. Nou gaan jy binnekamer toe, en nou gaan bely jy in die binnekamer. Okay, die Here vergewe jou. Maar verstaan wat ek nou vanaand vir jy sê, om daai grondgebied terug te kry, kos nou heilige gebed. En die eindelike manier om hom terug te kry is om daai swart man te gaan soek, as ek dit nou so vanaand kan stel, hy spietkop, en teenoor hom te bely en te sê, jy's jammer, jy's 'n kind van die Here, en hierdie gedrag moenie by jou wees nie. Dis die regte manier, dis hoekom restaurasie so belangrik is, want dan kry jy die grond terug. Maar nou moet jy een ding onthou vanaand, Satan gaan nie die grond vir jou teruggee, sommer so nie. Satan is die ou met die dorings en die dissels saai. So terwyl hy die grondgebied gehad het, het hy hom gesaai, ouma. Want ek geweet, jy gaan terugkom en jy gaan bely, maar ek gesorg as hy die grond vir jou teruggee, kry jy dit met al die vloeke van die aarde af terug. Nou kry jy die grond, dankie Here, ek het nou oorwinning behaal. En jy skielik klaar, week of 2 of 3, begin hierdie goeders kop uitsteek van ons in jou lewe, en jy kan nie verstaan waar kom dit vandaan nie. Dit was die oorsaak van alles. Jou rebellie. Okay? As jy daai ding nie vinnig doodmaak, dan word hy rebel. Ons gaan nou kyk, 3 goed. Hy word 'n heks daarna. En na die heks word hy nog groter. Ons gaan nou kyk dan. Okay? Jy moet bly. As jy hierdie goed verstaan, my broer en suster, dan jy 'n groot ding in die lewe geontdek en gekry. Dan bid jy ook nie meer rigtingloos nie. Jy weet presies, jy pen hom daar vas, en ek kan nie tikkie draai met jou nie. Alright, prys God, ons gaan daar. Right, so, 'n krag, ek net so vinnig 'n paar goed gou lees. 'n Krag is 'n hoofdemoniese gees, wie se hoofdoel is
om soos 'n kombers oor 'n gegewe area toe te maak, deur sy spesifieke boosheid uit te straal, soos golwe oor daai gebied. So daai week maak hy al die ouens, broer, as daai ouens is wat vatbaar is vir depressie in daai week. My heerlikheid, hier wat gebeur, kort lê die foon, ag pastoor, kom bid asseblief, ek is in 'n toestand. En jy ry na daai ou toe, en jy kom daar by hom, en jy bid en jy bestraf die duiwel, en dan bel jy voor terwyl jy nog daar is, bel iemand anders, pastoor, ek is in 'n gat, kom help, en dan ry jy weer na die ander ou toe, dan gaan bid jy weer daar by hom, bestraf die duiwel, terwyl jy nog daar is, bel die ander ou alweer. Nou ja, kyk, net daar, kom jy mos nou agter, nee, heerlik, en almal is 'n gate, wat gaan nie aan, verstaan, nou weet jy, wie is die sterk man, van die area. Dis 'n dom pastoor wat nou ry van ou na ou toe. Nou gaan hy huis toe. Hy vat sy vrou en hy sê kom, die woord van die Here sê ons moet saamstem. En nou bestraf hy die werke van daai sterk man. Hy kanselleer dit en hy bly die bloed oor die hele kerk en ewe skielik hou die foon oproep op. Hy hoef nie te bid nie. Hy kan maar vir die hele week ry as hy wil ry. Hoor jy wat ek vanaand vir u sê? So moet ek en jy in ons lewe identifiseer wat duik skielik op hier in ons lewe. En nie ver nie, duik die ander kind moet dit op. En nie ver nie, duik die ander seun moet dit op. Dankie Here, ek het nie 12 seuns soos Abraham nie. Want imagine al 12 moes dit opgeduik het in hulle lewe. Of soos Jakob. Verstaan jy wat ek vanaand vir u sê? Dit sal al 'n toestand gewees het, né? Loof die Here, ek het net 2 meisiekinders. So ergens moet dit stop. Ok, so hoor wat ek sê. Nou, met ander woorde, as jy hierdie goed in jou lewe kan identifiseer en kan sien, hier kom 'n ding, en jy kan dadelik gaan en hy ding vasmaak, dan manifesteer jy nie verder. Hou net op. Alright. Interessante goed hier, né? Here, ek is nog net met 2 lyntjies en ons het 7 blaaie. Dit sal met werk vandaan, deur die Here. Ok, so, hulle word kragte genoem, want dit is wat hulle is, kragte van duisternis. Hulle is die slegte teenoorgestelde van die engeleklas wat genoem word virtues. Dis nou 'n Engelse woord vir dit. Nou ek die Engelse woord mooi gaan naslaan, toe sien ek, dis deegsaamheid, en dit is so, 'n mens kan dit nie 'n gawe noem of iets nie, maar die ou mense het gesê, hy is sommer 'n regte deegniet. Dis die teenoorgestelde van deegsaam, deegniet. Die ou Hollanders het altyd, hy deegniet vir niks. So iets het hulle gesê, ek probeer dit nou maar ek kan nie hulle taal praat nie, maar kan nie verstaan. Dis waar die woord vandaan gekom het. Right. Nou hierdie ding is soos vrees in die negatiewe. As jy vrees by jou toelaat, die volgende ding wat hy oopmaak, hy vat jou met depressie. Kom ons vat maar so, ons praat ons nou maar oor Jezebel. 'n Vrou is bang sy gaan haar man verloor. En sy kry vrees. Is jy by my? Luister nie. Right. En sy kry vrees, sy laat vrees by haar toe. Die oomblik as sy vrees toelaat, nie 'n paar dae daarna, dan val sy in depressie in. Want hy loop altyd saam met 'n handlanger. Byvoorbeeld, wat so 'n voorbeeld kan ek nou gebruik? Geloof, saam met geloof, loop blydskap. Want glo in die Here Jesus Christus en jy sal gered word. Wow, ek het geglo, nou is ek gered en nou is ek bly. Verstaan nie? So daar's altyd iets wat saam met hom loop. Hulle is 2 wat altyd manifesteer. So as jy 'n ding sien by iemand, of jy hoor iemand praat oor vrees, weet nie ver van daai dag af, jy nie daai ding nou gaan vasvat en bid teenoor hom nie, gaan hulle jou oor 'n week bel en sê, hoor, hierdie ou sit daar in die Pinkpaleis. Ons het ons 'n Pinkpaleis hier by ons dan maar. Dink ek is die plek. Hoor wat ek vanaand vir u sê. So as hy nie daar in die eerste plek geïdentifiseer word, vasgemaak word, gekanselleer word en die bloed word oor hom gepleit nie, net 'n paar dae of 'n week, dan gaan daai ding, want hy moet sy tweede handlanger kom by. En hy sleep jou soontoe aan die einde van die dag. Kan jy verstaan wat ek probeer sê? 'n Sterk man oor die area, en hierdie sterk man gee sy bevele uit, en hy gebruik hierdie magte wat ons nou besig is om oor te praat. En hierdie magte werk na die demone toe wat op grondlevel is, die voetsoldate. En hulle is die ouens wat hier by jou en my kom, en hulle tempteer ons met allerlei goeders, en hulle kry jou
om in goeders in te val. Ok? U verstaan? Baie mense gedurende een spesifieke week sal sukkel met dieselfde unieke probleem. Omdat ek 'n pastoor is dit vir my baie maklik om dit agter te kom, want die ouens bel my dadelik. En as die tweede ou my bel, dan weet ek, dis die probleem hierdie week. So die bevel wat gegee is van die sterk man af, is byvoorbeeld om mense siek te maak. En nou land een na die ander in die hospitaal. Jy kan nie glo nie, verstaan so goed, maar een na die ander een gaan hospitaal. Kan nie, want die bevel van daai week is, maak siek, maak jou siek. Hulle werk so, hoor, dis 'n hele netwerk wat so werk, wat bevele ontvang van Satan af, want hy is in beheer van dit alles. En hierdie ons moet werk. Hulle is so bang vir hom, jy kan nie glo nie. Of, onthou nie, ons het soms so 3 na mekaar kankers gehad. Verstaan nie? En 2 van die ouens het ons begrawe. Onthou jy dit? Dit is nie eens lang terug nie. Kan jy onthou? Dis hy wat manifesteer. As ons hom verstaan en ons kan hom vasmaak, as ons net nie te laat dit agterkom nie. Daarom moet daar intercessors wees wat bid, want hierdie goed word aan hulle geopenbaar deur drome en gesigte. Maar die kerk is nie in die plek waar hulle moet wees nie. Daar is nie ouens wat teen hulle veg nie, julle ouens. Elke ou bid, skiet maar net in een rigting. Ek het nou die dag vir iemand gesê, ek wil weer die voorbeeld gebruik. Sê nou maar broer Johan, hy is 'n samajoor. Hy is mos 'n samajoor. Hy ry die lorry. En hy sit in die tronk. En agter op die lorry is die hele kerk. Die hele gemeente, hulle is die soldate, want jy en ek het ons 'n soldaat geword die dag toe ons by die Here Jesus uitgekom het. Ons is geroep vir oorlog. Amen. Nie om nou lekker agteroor te sit nie. Nee, nou is ons in die army. Verstaan nie? Okay. Sê, wow, prys die Here, ons is op pad oorlog toe, julle ouens. Sê, raai broer Johan, kom ons ry. Net toe nou 'n ger sit en hy wil die klats los, is daar gegillery agter op die tronk. Wow, stop die lorry. Nou klim die pastoor hier by die deur uit, en hy sê om die lorry, wat gaan nou aan? Hoekom skree julle so? Hoekom kan ons nie ry nie? Nee, Suster Sari het afgeval. Want onthou, owerhede is besig. Hulle gee bevel, hier moet 'n moeilikheid kom, want hierdie ouens is op pad oorlog toe, ons moet hulle keer. So hier is Suster Sari, sy is in depressie. Die duiwel bestraf by haar en alles en okay, dankie, Here, die probleem is uitgesort, sy is terug op die lorry, pastoor klim weer voor in die lorry en sê, dankie broer Johan, prys God, daai probleem is uitgesort, ry man, net sy doorry, weer 'n geskree van die lorry af hier agter, wat gaan nou weer aan, klim uit, om die lorry, kom agter, nee, Boetie Piet het nou weer afgeval, wat is Boetie Piet se probleem? Depressie. Nou moet van Boetie Piet, kan jy verstaan wat ek bedoel? Aan die einde van die dag, bly die hele gemeente bo op die lorry. Hulle is nou so gefrustreerd, want daar is nie kos nie, daar is nie water nie, want hulle kom nie weg nie. Al die ouens met die besse agter op die lorry, die son brand hulle. Verstaan nie wat ek vir die probeer sê, maar die duiwel hou aan en aan hier agter van die gemeente, en ons kom nooit by die oorlog nie. En hulle lag vir ons. Want ons beteken niks vir die koninkryk van die Here. Okay, sien by, as ek dit nou so op so 'n maklike manier vir julle kan verduidelik. Dis wat hulle met die kerk doen, elke dag doen hulle dit met jou en my. By elke een van ons is daar een wat besig is om jou en my te tempteer. Jy verloor jou nie meer, waar gaan die diens toe vanmôre nie, met hierdie gees. Nee, ek bly liewer by die huis. Wie daar by die huis gebly? Natuurlijk, kan jy verstaan wat ek sê? Dis ground level, wat jou en my in hierdie probleme en in hierdie moeilikheid hou. Sodat ons God nie kan dien in die volheid wat hy ons geroep het om hom te dien. Wil jy die hoesduiwel met bestraf? Kan jy sien? Dis hy! Nou moet die ouens in plek wees, in die banke. Nou moet ons sommer net daar vasvat en hom bind. Ek stel jou kragteloos, jou vyand.
Kan hy broer van my so laat does nie. Gereisste van my so laat does nie. Maar, kom ons stop gou daar. As daai broer dit nou deur ongehoorsaamheid gedoen het, hy weet hy met 'n T-shirt of 'n onderhempie dra onder sy hemp. Ja. Dan was hy nou ongehoorsaam. En ongehoorsaamheid is waarop hulle floreer. Nou het hulle daai grondgebied gevat. Nou wil die kerk bid en die kerk bid, maar hierdie ou bly hoes. Die broer moet eers sy ongehoorsaamheid bely. Amen. Kan jy sien, dis sulke logiese goedjies, né? Maar weet jy, ons word gedip elke dag daardeur. Kragte neem besit van 'n sekere gebied wat gewoonlik landwyd is. 'n Krag kan die gedagte van 'n invloedryke persoon beïnvloed. Dit is belangrik om dit te weet hierdie goed. Kom ek verduidelik dit so. Sê nou maar daar was 'n ou wat baie ryk was en het baie vir die werk van die Here gedoen. Maar ewe skielik wil die ou niks meer vir die Here se werk doen nie. Daar het opdrag gekom van owerheid af om daai ou of synige gees by hom te sit of wat ook al 'n manier te kry. Kan jy verstaan? Ou kos dit weer gebed om hy goed los te maak. Maar die ouens wat nie geestelik is, nie sê, wel ek kan nou nie meer verstaan nie. Hy het nou nog gister toe gee hy nou nog vir die Here se werk toe help hy nou nog daarmee. Nou vandag wil hy nou nie meer daarmee help nie. Dis die sterk man se opdrag gewees, haal daai ou uit. Want dan kan die kerk nie sekere goeders doen nie. Dis nou maar 'n voorbeeld wat ek probeer gebruik vir u, maar jy verstaan dit, né? Okay, kom ons kyk. Of dit kan 'n sekere negatiewe gesindheid bou in die kerk. Kritiek. Hulle kom sit daai gees hier van elke een se op hulle skootjie neer. Voor die diens. Sodat daai diens het almal kritiek. Ons kan nou nie verstaan nie, daai man kry nie klaar gepreek nie. Verstaan nie wat ek vanaand vir die probeer sê? Dis groundworks, dis die voedsoldate. Hulle neem ook kollekte op, die onderdele. Right, okay, so hoofkragte beïnvloed ook die geestelike riekelm oor hele streke en lande. Verskillende kragte sal saamwerk onder die kontrole van 'n owerheid. Maar gewoonlik sal een of twee die meeste invloed hê. En uiteindelik, en dis belangrik om dit te weet, dat hy soveel krag het, dat hy in 'n sekere gebied, jy kan maar hoor die Hollanders, die Hollanders, as hy van Holland afkom, of hy kom daar van daai streek af, dan brei hy. Het dit al gehoor? Ja. Dis 'n sterk man dan. Ja. Wat tot hulle taal aanvat. Ja. En beïnvloed. Kan jy dit glo? Dat hy 'n taal so kan beïnvloed, dat hy die hele dialek kan verander. Dink maar nie na Makwalanders. Ja. Die hele al gehoor. Het jy al die kleerlinge gehoor praat? J en Joe en J en... Hulle is nie veronderstel om so te praat nie. Hulle het saam met jou en my groot geword. Hulle het ons taal aangeneem. Maar dat Satan dit reg gekry het om die dialek van hulle so, hulle spraak te kan aantas. Dat jy dit tot kan hoor. Weet jy wat? Dat hulle tot die temperature van 'n sekere plek kan beheer. Nee, hulle so kyk nie. Daar's net een manier, en dis gebed. Daar's geen ander manier om teen hierdie ouens te fight nie. En as die kerk biddeloos, ag, liewe Jesus, help ons. Ons verloor die oorlog. Ek wil weer sê, gebed is die patrone. Die engele het masjiengewere, en hulle wil fight, en daar's twee engele teen een van Satan. Maar hulle gewere is leeg. En hoe meer negatief ek en jy werk, want ons is die patroonfabriek. Elke negatiewe ding wat ek en jy gee ons vir daai ou 'n negatiewe patroon. En hy skiet hierdie engele wat veronderstel is om ons te beskerm uit mekaar uit. Want hulle het die patrone nie. Maar die dag wanneer ek en jy ons ongeloof bely en begin die gees kom, dan begin hierdie fabriek die regte patrone maak om teen die vyand te veg. Maar in die tussentyd is baie van ek en u handlangers vir hulle.
En ons weet dit nie eers nie, ons dink ons dien die Here. Dis so. Hoor jy wat ek vanaand vir u sê? O broer, kla net. Elke keer wat jy kla se sak vol patrone wat jy daai duiwel gee. Dis die waarheid. Of daai demoon gee. Ja, hou op kla. Ek het vanmôre vir u verduidelik. 'n Owerheid kan nie uitgedryf word nie. So jy kan nie by iemand bid en sê ek bestraf hierdie owerheid en ek dryf hierdie owerheid uit nie. Want owerheid gaan nooit in 'n mens nie. Dis net 'n demoon wat in 'n mens gaan. Die owerhede is in die hemel, hulle het hemelse plekke. Onthou, ons moet dit reg identifiseer. Ek het al ouens oor binne hoor ek, ooh my broer, hoe kan jy dit nou sê? Ja, ek breek. Wat kan jy breek? Dis 'n gees man, jy kan hom nie breek nie. Sy werke ja. Maar nie hom nie. Dis waar. Verstaan jy, so jy bid skoon verkeerd. Daai duiwel lag vol man. Kan jy verstaan wat ek vir u sê? So as ons dit nie ken nie en ons kan dit identifiseer nie, kan ons hulle nie aanspreek nie. Jy wil so graag hê hierdie ou moet gesond word, maar as jy nie reg bid nie, sal hy nie gesond word nie. Jy huil trane, maar as jy nie reg bid nie, vra wie jou sal gegee word. So as jy verkeerd vra, gaan jy verkeerd ontvang. Dis reg. Ek dink so. Mag ek dit as 'n voorbeeld gebruik? Kan ek dit maar soos Mattie as 'n voorbeeld gebruik? Broer Eddie. Hy is nou nie hier nie. So ek kan nou nie sy toestemming vra nie, maar vra sy vrou se toestemming. Hulle kan nie eers gesteel. Onthou jy Woensdag aand in die bid hier. Terwyl ons bid hier, toe word mekaar gestuur hier voor 'n Woensdag. OK. Nou vra ek jy broer vanmôre. Sê broer Eddie, jy moet nou mooi dink, want goed kan nie net gebeur nie. Toe erken hy dit. En hy sê vir my, hy het net laasweek vir die suster gesê, dit gaan so goed met hulle. Daar's geen aanvalle nie. Niks nie. Verstaan nie? En hy het dit nogal gebid, hy het dit 'n gebedsaak gemaak na die Here toe. Maar dis onkunde, as jy verstaan wat ek probeer sê vanaand vir jou. So, en na onkunde, toe maak hy die deur oop. Toe kry hy sy toets. Maar ongelukkig moet nou almal getoets word daardeur. Maar hy gaan nou leer daardeur. Want vanmôre toe ek dit nou vir verduidelik, te verstaan hy dit nou dink ek. Kan nie verstaan wat ek probeer sê vir u. Dis baie maklik. Ek onthou, ek het altyd vir u van hom Bani vertel. Wat in die kerk toe ek 'n kind was, skatryk man. Toe het hy die aand gebid in die bidhuur en hy bid en hy sê nogal vir die Here, hy sê Here, dit gaan goed met Bani. Bani weet nie wat dit is om getoets te word nie. Broer, toe hy die diens uitkom, toe sê hy mooi splinter nuwe kar. Ek dink dit was 'n Ford Thunderbird of whatever. Gesteel, poe, weg. Toe die volgende môre by die bousite kom, toe die bank die lenings afgekeur. Toe staan die biljoen met 'n papier daar, toe sê hy my broer, ek skryf op, ek vat al hierdie goed, ek verkoop jou bankrot uit. Maar broer Dani het gesê, dit gaan goed. Here, stuur 'n bietjie 'n toets op die pad. Dit het hom dae se vasting gekos en huil voor die Here, totdat God daai plan, daai hele ding verander het. En weet jy, eendag kom hulle uit die bidhuur uit, en raai, die kom ou seentjie en hy sê, om Bani, jou kar staan nie bo. En hulle loop op en hulle kry uiteindelik al die broers na die bidhuur. Hier staan die kar so waar, toe het iemand hom geleen vir 'n ruk. Staan die kar, ja, die kar bekeer niks. Toe die volgende môre by die site daar op die bougroep, toe hy daar aankom, toe kom die biljoen daar te sê, jy kan baie bly wees. Die bank het weer na daai goed gekyk en het hersien en hulle het die lenings goed gegee. Hoor wat ek sê vir u? Wat het hy vir homself losgemaak? Kan jy verstaan wat ek sê? Ons het 'n geveg teen die duisternis en ons is in die lig. En as ons hulle 'n gap gee, dan vat hy grondgebied beheer. OK, right, kom ons kyk. So kragte word nie uitgesit of uitgedryf nie, hulle word vervang. En hulle word alleenlik vervang wanneer ek en jy God begin prys. Wanneer ons Christus begin oplig in ons gebede en ons lofprysing, dan word daai owerheid vervang en Christus neem sy plek in. Maar alleenlik as die kerk begin prys en God oplig en erken, en nie die werke van Satan nie. Want ons raak so vasgevang in die werke van Satan, dat hy al die eer begin kry vir alles.
En dan vergeet ons om God te prys, om Christus terug te kry in daai plek, want dan gaan al hierdie goed in elk geval soos mis voor die son verdwyn. Kan jy verstaan? So, raai wêreldheersers, of kan ek nou maar net sê, die geestelike riem deur die volheid van die heerskappy van Christus in die kerk en deur die intersessie oorlog van die gelowiges in daardie streek of gemeente vervang die mag of krag wat onder die owerheid werk. So dis net gebed en lofprysing wat hom kan vervang, nie doodmaak of vernietig of dit net die werke kan vernietig word. God sê in sy woord, hy sê wat het Christus kom doen? Hy het die werke van Satan kom vernietig. Het hy Satan kom doodmaak? Nee. Het hy demoon kom doodmaak? Nee. Kan jy verstaan wat ek hier sê? En ons is so onkundig oor hierdie goed. Ek hoor ander ouens praat ook daaroor. En ouens in leiersposisies praat oor sulke goed en dis nie die waarheid nie. Jy kan hom niks doen. Behalwe net die bloed van die Here kan jy hom teenstaan en weghou van jou grondgebied af, maar sy werke kan jy vernietig. Okay, dit kan ek en jy vernietig, want dis wat Christus kom doen. Daar kom 'n dag aan die einde, wanneer die groot oordeel daar gaan wees, wat al hierdie ouens saam met Satan in die poel van vuur gegooi gaan. Want dis waarvoor die hel daar is. Dis vir die duiwel en sy demone. Ok, dis hoekom die hel daar was. Die hel was nooit vir jou en my van die begin af. Right. Ok, wêreldheersers van die duisternis. Dis nou die groot koppe wat nou heel bo is in hierdie organisasie van Satan. Word genoem die wêreldheersers. Ons het dit gelees in Efesiërs 6. Kom ons kyk gou na hulle. Hulle ander naam is Adoni Sedek. Wanneer die Bybel van hulle praat, spreek dit met verwysing na 'n sekere klas van owerhede, geestelike wese wat op 'n nasionale vlak regeer oor owerhede sowel as kragte onder hulle. So dis die stelsel wat afgaan. Wêreldheersers heel bo, Satan heel bo natuurlik, dan die wêreldheersers en dan die owerhede en dan die kragte onder die owerhede en dan die demone op grondvlak. Okay. Dis die, kyk, God is 'n God van orde. Hy het 'n gesagsstruktuur. Die duiwel het hom gekopie. Hy het 'n gesagsstruktuur. Verstaan jy wat ek vir julle probeer sê? Right. 'n wêreldheerser se invloed is wêreldwyd. In die boek van Daniël, as u mooi kan onthou, sal u onthou, ons het dit lank terug verlede jaar in Mei maand met die 40 dae se groentevas. Was dit die 21 dae groentevas? Kan jy onthou nie? Maar in elk geval, het ons dit behandel, kan jy dit onthou? Ja. Dat die engel, Daniël het gekniel en gebid. Kyk nou mooi, dis 'n baie goeie voorbeeld vir dit. Daniël het gekniel en gebid, en hy was besig. Op die eerste dag was sy gebed, dat die koning, Cyrus, toestemming sal gee, dat van die Israeliete kan teruggaan na Jerusalem toe, om Jerusalem te herbou. Dit was Daniël se gebed, wat hy gebid het die heel eerste dag. En terwyl hy in gebed was, toe verhoor God sy gebed. Maar eers 21 dae daarna, toe ontvang hy die boodskap, God het jou gebed verhoor. Hy het jou al gehoor op die eerste dag, onthou jy, dit staan in die boek Daniël. Hy het jou al die eerste dag gehoor toe jy bid, het hy jou al geantwoord. Maar dit het my 21 dae gevat om by jou uit te kom, sê die engel, om vir jou die boodskap te gee dat jou gebed verhoor is. Hy sê, maar wie wat? Ek het 'n stryd gehad. Teen wie? 'n wêreldheerser van Persië. Dis 'n ou wat op nasionale vlak geregeer het, hierdie wêreldheerser. En hy kon nie verby hom kom nie. Hy het hom gekeer, want hy wou nie hê, hy moet hoor dat daai gebed goedgekeur is. Hy sê, Michael, julle aardsengel, die engel wat nou weer aan die ander kant, die heerser, wêreldheerser van God is, moes kom om hierdie geveg te veg, saam met my, en hierdie 'n wêreldheerser van Persië te verslaan, sodat ek kon deurkom
om vir jou die boodskap te bring, dat jou gebed gehoor is deur God. Dis die speletjies hierdie goed nie, ouens. Ons weet nie waarmee ons te doen het nie. As ons weet waarmee ons te doen het, ou broer, sê jy van die môre tot die aand, my maat het altyd met 'n natvader geslaan. Ek het hom gehaat. Want sy het my altyd bekry, of op 'n wy gevang. Al was dit 'n halfuur terug wat ek droog gemaak het. Sal sy my bær. Hy sit hom in die bank. As ek op my hoek kom, kom my natvader. Wie daai ding wat soms op hom gelaat? Ek het genoeg gehartslaan hy ding. Ek was kopskie, man. Ek het op die hoek geloop met dak en duif. Daai vader. Dis wat ek met jou gedoen het. Sy het eintlik 'n vrees by my kom sit. Moet jy die goed. Maar nie verstaan, maar dis wat hy met jou en my doen. Hy maak jou en my kopskie, ons loop net in dak en duif. En in die tussentyd het ons al die autoriteit soos ons vanmôre gehoor het in Markus 16. Al die autoriteit om duiwels uit te dryf en om te weerstaan, al hierdie goed het ek en jy. Maar hy haal jou oë so vinnig van dit af en hy sit dit op iets anders en ek en jy is verloorders. Ok, so die wêreldheerser het teen die boodskap geskop wat uiteindelik by Daniël ons uitkom. Die invloed van die wêreldheerser, sowel as die owerhede magte, kan gesien word in die verskillende temperature en kulture in Europa se volke en nasies. Dis dan maar. Right, ons kyk na Satan. Satan, Griekse woord Satanus. Een wat teenstaan, vyand. Dis die beginselnaam van die duiwel. Satan is die aanklaer van die broeders aan God en ook van God by mense. Hy kla op jou. Hy sal by jou en my kom sê, jy noem jouself 'n kind van die Here en kyk net wat laat hy toe om oor jou lewe te kom. Is dit die moeite werd om hom te aanbid? En net so gaan hy dadelik na God toe en hy sê, kyk wat doen hy nou weer. Jy nou gesien wat hy nou weer aangevang. Jy hoor wat sê hy nou vir daai ene? Hy kan ons nou nie wegkom met dit nie, hy moet gestraf word. Dis die aanklaer. Dan kom Christus in. Dan sê hy, stop die lorry, ek is die advokaat. Kos jou nie R8.000 'n dag dan vir God om hom in die hof te kry nie. Dis gratis en verniet. Jy moet net jou oor toe maak en bid. Halleluja. En dan doen die Here dit. Ja. Ok. Sy aanslag teenoor die mensdom is om mense te kry om te sondig en daardeur die oordeele van God te probeer losmaak oor die mensdom. Ons oorlogvoering is suksesvol teen Satan wanneer ons skoon en rein bly. Amen. Anders kan jy hom nie wen nie. Daar's geen manier nie. Ek het niks teen hom verrig nie. Skoon en rein bly. En die oordeele teen die duiwel, as ek en jy skoon en rein bly, dan kom daar oordeele oor Satan. Het jy dit geweet? Ek kan hom gaan verklaar, as ek skoon en rein is. Sê, Here, kyk wat het hy nou weer gedoen met my. Kyk hier die planne wat hy nou weer met my gehad het. Jy verstaan? Net soos wat hy jou aankla, kan jy hom aankla. Het jy hom al aangekla? Het jy al? Nee. Hy sal nooit vir jou vertel, jy kan hom aankla nie. Want dan het hy moeilikheid. Ek kla hom aan van die môre tot die aand. So een van die bedieninge van die Heilige Gees is om God se oordeele los te maak teenoor die duiwel. Dis een van die bedieninge van die Heilige Gees. Kan jy glo? Dis wonderlik hierdie goed, né? Johannes 16:11. En van oordeel, omdat die owerste van hierdie wêreld geoordeel het. Dis die werk van die Heilige Gees. En van oordeel. So hy kan 'n oordeel oor Satan bring. Deur jou en my. Satan is die hoogste oord van leuns, sowel as dade van geweld. Hy sit agter leuns en geweld. Kyk hier. Jesus het van Satan gesê dat hy 'n dief was wat net gekom het om te steel, te slag en dood te maak. Johannes 10:10, gaan lees dit by die huis. Satan is die versoeker, hy is ook die aanklaer van die broeders. Die skrif noem hom ook die prins van hierdie wêreld en die god van hierdie eeu. Nou wil ek dit sê. Ek glo nie, dis ek, Japie, wat so sê vanaand. Ek glo nie dat Satan homself aan elke ou openbaar en met hom moeilikheid kom soek nie. Ek glo Satan vat net die elite.
van die gelowiges. En hy is net met daai ouens besig. Petrusse, Jesusse, wie kan ek nog gebruik as 'n voorbeeld? Mosesse, kan jy verstaan? Dis net daai ouens wat Satan self met hulle stop. Die res die demone. En hy gebruik sy owerhede en sy magte om dit te doen. Maar hy self, by elke een van jou en my gaan, die duivel is alweer besig met my. Nee, hy is glad nie besig met jou nie. Hy sal net met jou besig wees as jy 'n geheiligde lewe lewe. Glo my, 'n reine heilige lewe, ou broer, hy haat jou vir dit. En hy sal alles in sy vermoë doen om jou te kry om te sondig. En hy weet sy demone kan dit nie regkry. Maar hy self, hy moet nie hom onderskat. Skrifgewys was Satan, baie belangrik, bestraf, nooit uitgedryf. Jy moet die gesagsorde reg verstaan. Satan bestraf, Christus het hom bestraf. Die engel Michael het hom in Judas, die boek Judas, bestraf. Kon hom nie uitdryf nie. Hy is die hoof van al hierdie slegte goed wat daar is. Hy is die prins van hierdie wêreld. Ok? So. Hy kan nog nooit uitgedryf word, want dis nie hy wat in jou en my ingaan nie. Dis sy onrein geeste wat vir hom werk, wat in jou en my gaan, wat uitgedryf word. Wat grondgebied by jou en my kry. Right. Die kerk kan net suksesvol oorlog voer teen Satan, eerste gehoorsaamheid, bo aan die lys, aan God, om lewe te spreek. Belangrik, en die lewe spreek nie die moeilikheid. Die mag van die dood lê in die tong. Ok, spreek lewe, moenie dood spreek nie. Vas te hou aan die woord van God en die krag van Christus se offer, bloedoffer, te ken en te erken. En dan laastens, gekruisigde lewe te lewe. Openbaring 12, vers 10 tot 12. Dis daai stuk oor die woord van julle getuienis en die bloed van die lam sal julle die vyand kan oorwin en verslaan. Ok, so ons moet getuig. Daarom steel jy jou getuienis, jou maagkrampe en sulke dinge in die kerk, dat jy nie wil opstaan nie, te bang om op te staan om te getuig. En jy verstaan wat ek probeer sê? Ok, dis hy man, bestraf hom, ja hom sommer weg, sê. Wie wil alles hoor rondom aan? Amen. Maak jou reg vir 'n geveg. Amen.